can't win, died through him hard. Waren Jezus schuldig is, is die hokie van die galg. Maar hy is nie, maar hy is. Daar is geen blik. Sorry. Daai was nie cool nie. Was vir daai bliksem bedoel? Moet die fokker saam daarmee opfix. Goeienaand. Oei.
Wat het van dienslewering geword? Skoon my. Ek is Norman. Welkom. Skies, jammer, kom binne. My brein, ek ken die gevoel is die voelkie in jou agterkop so bietjie verstik. Nee. Kamer vir een asseblief. So bietjie embarrassing, ons het so 6 maande gelede toegemaak. Al die toeriste ry deesdae Bloemfontein om. Ek sal op die donderse bank slaap. Ek sal vir jou kamer reg kry. Bietjie robustee, biltong. Herman? Nou weer? Arma, swart. Koffie kan doen met de warm stort. Sien hoe my dit was ek. Kom weer. En weer. En weer.
Oeh.